Dis Silly en Pip. Ons is so bly om julle te sien, want ons wil graag vir julle uitnooi om saam met ons te teken. Ek en Pip is baie lief vir teken en ons het besluit ons wil vir julle leer hoe om te teken, stap vir stap. So, kry jou potlode, jou inkleurkruite en hier gaan ons. Heel eerste teken ons vir niemand anders as vir Pippie nie. Gereed? Nou toe. Om vir Pip te teken, begin ons deur twee streepies aan die kante te maak. Dit is die kante van sy gesig. Ons verbind dit met 'n ronde omgekeerde boogie. Ons maak 'n boogie bo om sy kop vol te maak. Nou teken ons eers een oortjie en twee oortjies. Ons maak sulke streepies aan die binnekant om die binneoor van Pip se oor aan te dui. Nou maak ons 'n lyntjie vir sy snoet en sy oulike ou neusie en 'n groot glimlag, want Pip is 'n vriendelike beer. Sy oogies en sy wenkbroue. Om Pip se lyfie te teken, maak ons amper soos 'n ronde waterdruppel sonder die skerp punt. Dan teken ons eers een arm, nog 'n armpie wat waai en sê hallo maatjies. Vir Pip se bene trek ons twee reguit lyne, twee skuinslyne en ons bring hulle bymekaar vir sy voetjies. Nog 'n voetjie en dan sy, ons beste beer Pip. Ek kleur vir Pip bruin in, maar ons kan vir Pip sommer enige kleur maak. En onthou, jy kan ook enige medium gebruik om jou prentjie mee in te kleur. Kleurpotlode, uitdraaikruite, enige ietsie. Ooh, kyk net hoe pragtig lyk Pip. En dis sy. Ag, Pip lyk te pragtig. Ek is tog so lief vir Pip. Hy is my beste beer in die hele wêreld. Hier teken ek 'n hartjie om te sê hoe lief ek vir hom is. Dis sy, ons prentjie van Pip. Dis sy maatjies, daar is ons prentjie van ons liefste Pip. Onthou, jy kan jou beertjie sommer enige kleur maak. Hy hoef nie bruin te wees nie. Maatjies, onthou ook om asseblief vir ons julle prentjies te stuur sodat ons kan sien hoe mooi julle teken. Vra vir jou mamma of pappa om jou te help en dan stuur julle julle prentjies na ons Instagram, TikTok of ons Facebookblad toe.